Blaai saam met my na Johannes die eerste hoofstuk vanaf die eerste vers. En dit gaan vanmorgen daaroor dat ons die geloof wat ons het en glo en vertrou vir die bonatuurlike in ons lewens. Vir die bonatuurlike voorsiening, die bonatuurlike genesing, die bonatuurlike uitkoms, die bonatuurlike verandering wat elke van ons in ons lewens begeer. Ons bou daardie geloof op die woord van die Here, dit wat die Here in sy woord beloof, maar nie net alleen in dit wat ons ken as die geskrewe woord, die Bybel nie, maar ook in die persoon, die woord, Jesus Christus. Amen. Hy is 'n persoon, die woord is 'n persoon. Johannes 1 vers 1 begin so, hy sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. En hy praat hier van Jesus Christus. In die begin was Jesus Christus. En Jesus Christus was by God. En Jesus Christus was God. Amen. In my eie parafrase. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan. En sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe. En die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis. En die duisternis het dit nie oorweldig. In ander woorde, alles wat bestaan, het deur hom tot stand gekom. Amen. En dit het deur hom tot stand gekom, omdat hy bloot 'n woord gespreek het. In die begin, as jy die skepingsverhaal lees in Genesis 1, dan lees jy, en hy het gesê, en dit wat nie bestaan nie, het tot stand gekom. En net soveel in jou en in my lewe, en dit waar ek en jy deurgaan, dikwels gesondheid, dikwels ander situasies waardeur ons gaan en wat ons in ons lewens ervaar. Ons sien nie noodwendig die gesondheid nie, ons sien nie noodwendig die uitkoms nie, ons sien nie noodwendig die voorsiening nie. Maar wanneer ons bou op die beloftes van sy woord, dan is daar 'n woord wat gespreek word, wat dinge wat nie bestaan nie, tot stand roep in ons lewe. Amen. En dis wat belangrik is. Want ons bou op Hebreërs 11 vers 1, die bekende gedeelte wat sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien. Met ander woorde, ons sien nie die uitkoms, ons sien nie die antwoord nie, dit is nie iets wat ons menslik met ons sintuie kan waarneem nie. Maar deurdat ons bou op die beloftes van sy woord, spreek die woord dat dit wat nie bestaan nie, tot stand in ons lewens. Dit is vir my so belangrik. Broers en susters, as jy begeer om vordering in jou geloofslewe te maak, met ander woorde, vordering te maak in jou verhouding met die Here, vordering wil maak in hoe jy sien die woord van die Here werklikheid word, die beloftes van die Here werklikheid word in jou lewe, moet jy seker maak dat jy 'n goeie fondasie het, eintlik dat jy die regte fondasie het. En daar is geen ander fondasie as die woord van die Here. En die woord is die Bybel, die skrif, die Heilige Skrif, wat jy dit ook al wil noem, Ou Nuwe Testament, die geskrewe woord van die Here wat vir ons nagelaat is om ons te leer van die Here, maar wat ons ook leer van die woord, Jesus Christus, wie hy is as 'n persoon. Want in Johannes 1 vers 1, as hy praat van in die begin was die woord, praat hy nie van 'n boek nie, hy praat van 'n persoon, en daardie persoon is Jesus Christus. En as jy wil vorder in jou geloofslewe, in jou wandel met die Here, dan moet jy bou op die woord, jy moet bou op die persoon Jesus Christus, hy is die fondasie, hy is die hoeksteen wat gelê is. Jy kan nie vorder as jy nie bou op die woord. En ek dink wat ons hier moet verstaan is, dis altyd lekker om die mooi positiewe verse uit die Bybel uit te kan ontvang, te kan lees, te kan proklameer, te kan bid. Maar die woord is veel meer as net versies wat 'n mens laat goed voel. Die woord het ook talle beginsels wat deur
die woord, Jesus Christus, daar gestel is, as jy die Nuwe Testament, die Evangelies lees, en ook die sendbriewe wat later aan volg, dan sien ons die woord en die beginsels vir die lewe wat uitgespel word. Nie net in slegte en in moeilike tye, wanneer ons mooi, lekker voel Bybelverse nodig het om ons op te bou nie, maar ook hoe ons elke dag moet leef, hoe ons elke dag moet wandel, hoe ons situasies in ons lewens moet hanteer, hoe ons teenoor ander mense moet lewe, hoe ons teenoor die Here moet lewe, alles word daar gestel. En as jy nie daarop bou in jou geloofslewe nie, kan jy geen vordering maak nie, en kan jy dikwels ook nie die kosbare beloftes vir jou lewe en situasie ervaar en beleef. Indien jy op die rots staan, nou, ja, dit klink baie keer as mense nou sê, as jy op die rots staan, dan vra mense partykeer, okay, waarvan praat jy nou? En dit is dikwels, omdat mense nie die woord, die Bybel, die inhoud daarvan ken en eintlik weet, van nature, as ons praat van die rots, dan praat ons van Jesus Christus. Want hy is die rots, hy leer ons ook in een van die gelykenis van 'n storm en 'n man wat 'n huis op sand gebou het en 'n man wat op die rotse gebou het, en die storm wat gekom het en die huis wat op sand gebou is, het omgeval en die een wat op rots, en dan het hy dit gebaseer op God, hy het gebaseer die rots is hy self, die woord van die Here. So as jy nie op die rots staan nie, as jou lewe, die fondasie van jou lewe nie die rots is, die woord is nie, broers en susters, gaan jy moeilikheid hê. Maar as jy op die rots bou, sal geen ander mag, geen ander gebeurtenis wat ooit jou lewenspad langskom, jou kan beweeg, jou kan onderkry. Die woord, die Bybel, sê nooit ons gaan nie probleme hê. Hy praat van stryd, hy praat van probleme, hy praat van dinge wat in ons lewens gaan gebeur, wat nie aangenaam is. Maar as die goed gebeur, en jou lewe, jou fondasie is Jesus Christus, sy woord, sy beloftes, kan die goed gebeur, maar dit sal jou nie opgestamp nie, dit sal jou nie onderkry nie, dit sal nie jou lewe verwoes nie, jy sal opstaan, jy sal lewe, jy sal beleef, dat wat ook al jou pad langs kom, jy kan dit die hoof bied. Al sê ander mense dit nie, en al verstaan ander mense dit nie, al het mense daarmee probleme, as jy vir hulle sou sê in 'n donker tyd, die Here sal voorsien. Maar dit is wanneer jy op hom en sy woord bou, dat jy weet, die Here sal onderneem en voorsien. Daar is geen ander manier om jouself te vestig en jouself sterk te maak buite die woord. Daar's baie dinge wat jy kan doen, want jy kan al die snaakse tricks leer wat deesdae in die wêreld is. Jy kan positive thinking probeer, jy kan mind control probeer, jy kan gaan op jou sit op ons sit met jou bene gekruis en roep oom en nie tannie nie, en ek wil sê niks sal werk nie, want die enigste manier waarop jou lewe kan sterk word, is as jy op die woord Jesus Christus bou, en as jy op die geskrewe woord en sy beloftes bou. Al die ander dinge waarop mense bou, is sand. Dis sand. Want as die storms kom, dan bly jy die ander maniertjies en goeders wat mens doen, hou jou nie staan. Dit kry jou onder. Jy sê, as jy so poog om op enige iets anders te bou, op jou verbeelding, op jou sentiment, of op gevoelens, of enige iets anders wat jy dink vir jou vreugde en blydskap in die lewe voorsien of verskaf, sal dit geen betekenis hê. Sal dit niks in jou lewe beteken en niks in jou lewe doen nie, sal dit jou nie in stand hou nie. En broers, susters, ek praat uit ondervinding. Ek weet, ek het ook alles jare terug in my lewe geprobeer. Ek het ook al die ander weer in die lewe probeer om te kyk, as ek dit doen en dat doen, in die lewe geniet, dan gaan dit met my jolly lekker gaan. Totdat ek stryd en probleme het, dan lê ek onder in 'n put en ek weet nie om daar uit te kom nie.
En gelukkig het ek as 'n kind, was ek in die sonnaskool net van Jesus geleer dat as ek onder die put was, ek het least geweet het, ek kan die Here aanroep en dat die Here vir my verandering sou bring as ek hom met my hele hart volg en dien. En ek is nog nooit spyt dat ek daardie keuse gemaak het. In die lewe, elke mens, elke persoon wie jy ook al is, jy moet 'n fondasie hê en daardie fondasie moet die woord van God. Amen. Amen. Broers, my susters, dis uit ondervinding. Die woord, Jesus Christus, die persoon, en ook sy geskrewe woord wat nagelaat is vir ons, om ons te leer rondom die beginsels van sy koninkryk, hoe ons moet leef, hoe ons moet optree, maar ook die besonderse beloftes teen opsigte van wat God in ons lewens gaan doen en hoe hy vir ons gaan onderneem. Ek moet daarop bou. Dit moet die fondasie van my lewe wees. Want die woord van die Here is iets wat nooit vergaan nie. Dit bly vir ewig staan. Hierdie woord wat hy gespreek het toe hy 2000 plus jaar terug op aarde gewandel het en dit het waarde vir mense gehad, het die verskil in mense se lewens gemaak, het nog steeds dieselfde waarde meer as 2000 jaar later vir jou en my en maak nog steeds dieselfde verskil vir jou en vir my. Matteus 5:18 sê, want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verbygaan, sal nie een jota of titeltjie van die wet ooit verbygaan totdat alles gebeur het. Met ander woorde, wat hy beloof in sy woord sal gebeur. So met ander woorde, as iemand siek is en hy roep mense om vir hom te bid en hulle salf hom met olie, lê hom die hande op en bid vir hom, dan sal dit gebeur dat die persoon gesond word, want nie een deel van hierdie belofte sal tot niet gaan en verbygaan nie, dit sal vervul word. Dieselfde met finansiële deurbrake, dieselfde met verhoudingsdeurbrake, dieselfde met die algemene genot, die plesier wat jy in die lewe beleef, die vrede wat jy in die lewe beleef. Want as jy Johannes 1 vers 1 tot 3 lees, dan sien jy dat wat die fondasie van die lewe van 'n mens behoort te maak. Die fondasie Jesus Christus, die fondasie sy woord, dit is die inhoud van die lewe. Dis waaroor die hele lewe gaan. As jy wil werklik lewe hê, moet jy die woord in jou hart hê. Ja, jy kan baie ander dinge doen en dit geniet. Maar dit gee nie regtig lewe. Want jy moet dieselfde ding herhalend doen om nog genot daaruit te kry en hoe langer jy dit doen, hoe moeiliker raak dit om nog steeds genot daaruit te kry, want jy raak later aan daarin gewoon. Maar die woord is anders, Christus is anders. Hy bly lewe bied en daar's altyd iets nuuts en iets vars in wat hy doen. En as jy sy woord en as jy die woord as fondasie het, dan is dit mag. Dit beteken ek het gesag oor die werk van die vyand. You've got power, sê die Engels. En dit is 'n persoon. Broers, susters, dis nie net 'n idee nie. Dis nie net 'n filosofie. Baie mense wil maak asof dit net dogma is, filosofie is. Jy weet, idees is, ek weet van 'n spotprentkunstenaar wat alle vorme van geloof as veeverhale beskryf. Sad news. Ek het vir jou ook baie slegte nuus. Want dit wat ons glo is nie 'n veeverhaal nie, is 'n persoon. Amen. Dis waarom ons bou. Ons bou nie op filosofie, ideologie nie. Ons bou op 'n persoon. Want die woord is die sekerheid van en die bewys van dit wat 'n mens nog nie gesien het. Dis wat Hebreërs sê, 'n bewys van die dinge wat ons nog nie gesien het. Ons het gesê, in die begin het die woord Jesus Christus 'n woord gespreek en gesê, laat daar lig wees, en dit wat nie bestaan nie, het bestaan. Hy het uitgeroep en gesê, laat daar diere wees, by hulle soorte. En dit het nie bestaan voordat hy die woord gespreek het. En net so in jou my lewe, gaan ek en jy deur situasies en krisisse waar daar iets nie bestaan nie. Kom ons gebruik byvoorbeeld sê finansies. Jy sit op 'n plek, daar is nie geld in die bank.
jy weet nie waar die geld vandaan gaan kom om wat ook al jy verpligting het, moet betaal. En wanneer jy bid en die Here vertrou en die Here se woord staan en sê, Here, U beloof wat ek vra in die naam van Jesus sal ek ontvang, dan sal jy beleef, dit wat nie bestaan nie, word tot stand geroep. Jy het nie die finansies gehad nie, maar God voorsien en jy het dit. Dieselfde met genesing, jy sien nie die genesing nie, jy voel dit nie in jou liggaam nie, jy voel goor, jy voel pyn, jy voel koring, almal sê vir jou, dit en dit is die situasie. Maar as jy sê, die woord sê, deur sy wonde het daar genesing gekom, dan roep jy die gesondheid wat nie bestaan nie, en hy bring dit tot stand. Die siekte word weggevat en jy word gesond. Dis wat ons opbou. Dis die fondasie. Dis die woord. Die woord bring stand dit wat nie daar is. Die beloftes van die woord bring stand wat daar nie is nie. Jesus Christus bring dit tot stand wat nie bestaan nie in jou lewe. Die antwoord, die oplossing, die genesing, die voorsiening. Noem dit op. Jou lys kan hoe lang wees van wat jy in jou lewe sou nou beleef, jy nog nie beleef nie. Maar as jy bou op die fondasie, die woord, sy beginsels, sy lesse, sy beloftes, dan kom die dinge wat nie bestaan nie, word tot stand geroep. Geloof is die vaste vertroue op dit wat jy nie sien nie, die bewys van dit wat nie bestaan. Jesus is die woord. En alles wat ek en jy in die wêreld kan sien en waarneem is deur hom gemaak en tot stand gebring. Hallo. Hy het 'n woord gespreek. In die begin was alles woes en leeg. Hy spreek 'n woord, water en grond skei. Hy spreek 'n woord, donkerte en lig skei. Hy spreek 'n woord, bome en plante groei. Hy spreek 'n woord, diere en visse en voëls bestaan. Hy spreek 'n woord. Dieselfde in jou lewe. Daar's 'n woord, daar's 'n belofte in jou lewe. Daar's 'n persoon, Jesus Christus, wat in jou hart leef en woon. En hy bring dit tot stand wat jy nie kan sien in jou lewe. Wanneer ons die waarheid begin verstaan van sy woord en die beginsels van sy woord en wat die woord vir ons in ons lewens beteken, as ons dit begin verstaan, want ons het onsself begin verdiep in die geskrewe woord en ons het die persoon Christus, die woord van God leer ken, sal ons kennis hê wat nodig is om in besit te kan neem wat deur hom in ons lewens beloof is en om dit in besit te neem en te ontvang. Daar is soveel fantastiese voorbeelde in die Bybel. Van waar mense niks gehad het, dit nie bestaan het nie, maar tog God vertrou het. En dit wat nie bestaan het nie, is tot stand geroep. Uit 12 verspieders het 2 mense gesê, maar God sal die land vir ons gee, wat is sy belofte. En hulle dit in besit gaan neem, want deur die kennis wat hulle van God gehad het, en die verhouding wat hulle met hom gehad het as persoon, het hulle geweet, hulle kan dit in besit neem. By die skone poort wat Petrus en Johannes kom, en die krepelman wat van geboorte af krepele sit, hulle het net die woord, hulle het net die kennis van die woord, en hulle het dit gevat, en hulle neem in besit, die genesing wat van die man sê, staan op en loop. En dit gebeur, wat nie bestaan het nie bestaan. Beendere en spiere en ligamente wat krom getrek en aan mekaar getrek is en nie kon werk nie. Het deur 'n gesproke woord in Christus het dit lewe gekry en 'n man hardloop rond binne in die kerk. Hoor jy dit tog? Wat sal die mense nie sê as daar iemand hier opstaan en rondhardloop in die kerk? Maar hy dans en hy jubel in die kerk, want dit wat nie bestaan het nie bestaan het. Amen. Die Here wil hê dat ek en jy onsself sal toewy aan sy woord, sodat hy homself aan ons kan beken. Dis baie belangrik. Ons moet onsself toewy aan sy woord, sodat die persoon, die woord, die persoon, Christus, die woord, onsself aan ons kan bekend maak, ons hom kan leer ken. Die ou Christen manier van praat is homself aan ons openbaar, met ander woorde bekend maak. Dat ons weet wie hy is, en wat hy doen en waartoe sy beloftes in ons lewens in staat is. So, wat ons, as ons gaan hom leer ken as persoon, en in die proses
weet ons ook wat hy as skepper en Here vir ons lewens en ons omstandighede in gedagte het. En waarvoor ons hom kan dan vertrou, waarvoor ons hom dan behoort te glo. Wat ons nie kan sien nie, kan ons nou begin glo kan in ons lewens gebeur. Kan ons nou begin glo sal in ons lewens gebeur. Die twee verspieders het nog nie Kanaan in besit geneem nie. Daar was nog steeds die reëse en die Enakiete en die verskriklike klomp ander nasies, maar in die gees het hulle beleef, dit is 'n belofte, hulle die God van die belofte geleer ken, hy het homself aan hulle bekend gemaak, en dis hoekom hulle sê, maar kom ons gaan kyk, gaan God hulle dan nie in ons hand gee nie, gaan ons dit nie in besit neem nie. Amen. Wanneer ons onsself aan sy woord wy, en hier gebruik ek die woord hoofletters, ek praat hier dan die persoon, wanneer ons onsself aan hom wy, en wanneer ons onsself ook daarin, jy weet, verdiep, is die woord wat ek wil gebruik, as ons onsself daarin verdiep, word die wolke van onkunde weggeneem, terwyl ons in sy teenwoordigheid is. Amen. Daar's baie onkunde in ons lewens. Want baie keer sal mense vir jou sê, as jy deur 'n stryd en 'n moeilike ding gaan, dan sal mense vir jou kom en sê, maar God het nog maar 'n plan met dit. Die Here sal jou dalk iets daarmee wil leer. En dis dikwels dink ek goed, wat uit onkunde gesê word, want ons het nie die antwoorde nie. Maar as ons onsself verdiep in die woord, in die persoon en ook die geskrewe woord, gaan hy homself aan ons bekend maak en sy planne aan ons bekend maak, en dan gaan hierdie wolke van onkunde wegkom, sodat ons weet, maar ons kan God vertrou vir die bonatuurlike in ons lewens. Ons kan hom vertrou vir bonatuurlike voorsiening, ons kan hom vertrou vir wonderwerke, want dit is wat hy in gedagte het vir hom. Sê, God is almagtig in alles wat hy doen. Ek dink ons moet dit verstaan. En wanneer die heerlikheid van sy wysheid bekend word in ons harte, en die mysteries, die verborgenhede, mysterie is iets wat 'n mens sê, ek nie regtig kan verstaan nie. Daar's goed in die lewe wat 'n mens bykom, en dan sê maar, weet jy, ek kan dit nie met kennis en wysheid en insig verklaar nie. Dit is 'n mysterie. En daar is baie dinge van God wat ons nie kan verstaan en kan verklaar nie. Want onthou, 'n skepping, 'n ding wat gemaak is, kan nie die skepper sy, die een wat hom gemaak het, ken en verstaan in 'n groot mate. Maar God wil hê ons moet hom leer ken, maar daar's nog steeds mysterie, dinge wat ons nie gaan verstaan van hoe God werk nie. Maar dis oukei, ons hoef nie alles te verstaan om te glo nie. Want dit is presies wat geloof is. Jy hoef nie te verstaan nie, Amen. Jy hoef net te vertrou. Amen. Wanneer die heerlikheid van sy planne bekend word, en hierdie mysteries van sy planne vir ons oopgaan, sal ons begin verstaan wat die krag is, wat beskikbaar is vir 'n kind van God. Om soos Petrus in Johannes te kan sê, staan op en loop. Silwer en goud het ons nie, maar wat ons het, in die naam van Jesus Christus, staan op en loop. Romeine 1 vers 4 sê, en aan die gees van heiligheid met krag verklaar is as die seun van God. Amen. Dis wat ons leer ken, met krag verklaar, met krag word daar in ons lewens verklaar, dat hierdie woord is ja en amen, en as ons glo, as ons vra, sal dit gebeur. As jy vir hierdie berg sê, en nie in jou hart twyfel nie, lig jouself op, werp jou in die see, sal dit wees soos wat jy glo. En dis hoekom jy moet bou op die woord, jou verhouding met die woord, en jou kennis van die geskrewe woord. Die Bybel kom, en die Bybel sê vir ons is erfgename aan die koninkryk van God. Amen. En die term wat ek wil gebruik is, ons is kinders van die Here, so ons is eintlik seuns en dogters van God. En seuns het krag en autoriteit. Al in die Bybelse tyd. Seuns, en ons is, hierdie is nou nie, in hierdie
politieke korrekte wêreld van ons wat almal nou sal gril wat jy nou net van seens praat en nie dokters en ook nou nie mense wat hulself as nie een van die 6 sê nie. Dis sinneloos die woord praat van seens. En dit is elke kind van die Here is in daardie verhouding. Of jy nou man of vrou is, maak nie saak. Maar ek en jy die krag en gesag. As 'n seun in die huishouding gepraat het, was dit so goed soos sy pa. As ek en jy as kind van God praat, op die kennis wat ons het van sy woord en die kennis, die kundigheid wat ons het, wat ons hom as persoon weer ken het, praat ons namens ons pa. Ons praat namens ons pa. Ons het dieselfde gesag. In die naam van Jesus Christus staan op en loop. Ons het die autoriteit, ons het die krag. God gee vir sy kinders krag, hy gee vir hulle gesag. Amen. Dit is net hoe dit staan. Ons het gesag oor die duiwel, ons het gesag oor sy werke, ons het gesag oor sy magte. Elke aanslag wat hy dink om aan jou en my te loods, is daar 'n belofte van God wat groter is as dit, en ons het die autoriteit en die gesag om daarteen te staan. Die oomblik, broers en susters, glo ek is hier, dat ons leef in en met die salwing waarmee die Here ons gesalf het en die gesag en die autoriteit wat hy vir ons gegee het as kinders van die Here. Ek dink die tyd het aangebreek dat ons weer as kind van God op dit God begin vertrou vir die bonatuurlike. Die tyd is verby om maar net goeds te aanvaar dat goed wat ons pad langs kom is maar dit gebeur maar met ons omdat ons in 'n gebroke sondige wêreld leef. Eendag sien ons uit na die hemel waar dit nie gaan gebeur nie. Tyd het aangebreek dat ons weer die gesag en die autoriteit opneem wat ons in God het en dat ons die dinge begin tot stand roep wat ons nie sien en wat nie kan verstaan. Ons moet leef in die krag van God. Amen. Ons moet leef in die krag van sy woord. Ons moet leef in die krag van die woord, Jesus Christus, wat sy gesag, hy sê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. En dan stuur hy ons uit en hy sê, ek gee julle gesag oor die duiwels en al die werke van die vyand. En. Ons moet toelaat dat dit ons lewens en omstandighede transformeer. Ons kennis van die persoon, die woord Jesus Christus, ons kennis van sy geskrewe woord, ons moet toelaat dat dit ons harte so vul met geloof en vertroue en gesag en autoriteit, dat dit ons lewens en ons omstandighede transformeer, verander. Dis ons erfdeel as seuns en dogters van die Here. Dat omstandighede verander op grond van sy woord. Jy weet, wanneer ons lees van die duiwelse val uit die hemel, die gebeure toe die duiwel uit die hemel gewerp is, sien ons dat God het ook net 'n woord gespreek. Hy het nie 'n ritueel uitgevoer nie. O, jette mense. Ek is partykeer regtig bekommerd oor kinders van die Here wat allerhande rituele doen om die duiwel uit te dryf. Ekskuus, mag ek maar weer myself daarin begewe. Dan kry ons en ons salf na die deurmos met olie. En ons trooi sout. En ons gooi druiwesap. En ons het al hierdie goeders wat ons probeer in die naam van die Here. Toe God met die duiwel gedeel het in die hemel, het hy 'n woord gespreek. En jy lees die duiwel het soos 'n weerligstraal in die hemel uit. Amen. Sal nou nie die Bybelse woord gebruik dan sê hulle ek voel. Maar hy het gesê, toe God die duiwel uit die hemel uitkom, by vir Lucifer sê uit, het Lucifer geval soos 'n weerligstraal. Het julle al gesien weerligstraal ons bly ons in Hoëveld is? Donderdag aand 'n lekker storm gehad, was net heerlik. Imagine die spoed van lig. Net 'n woord. Nie 'n ritueel nie allerhande ander tuintjies en goeders nie. Net 'n woord. En dit is dieselfde autoriteit wat hy vir ons sê. Al die mag in die hemel en die aarde behoort aan my. Ek gee julle mag om op duiwels en skorpioene te. En hy sê, slange en skorpioene en om duiwels uit te dryf. En.
Dis dieselfde, dis 'n woord en 'n ding kom tot stand soos 'n weerligstraal. Amen. Hallo. Amen. Daar's nie enige voorskrifte van ritueeltjies en goeders wat ons doen nie. Ons bid en ons glo en ons spreek 'n woord in die naam van die Here, 'n woord op grond van die belofte van die woord. Die beginsel van ons erfdeel in geloof, naamlik dat ons ook die woord sal spreek oor elke werk en aanslag van die vyand en dat ons daardeur die antwoord op ons gebed sal beleef. Dis waaroor dit gaan. As jy bou in jou verhouding op met die woord en jou kennis van die woord en op die beginsels van die woord, sal jy ook nie 'n woord spreek. 'n Woord spreek, want ons het onsself verdiep in sy woord en tot kennis van die waarheid oor ons lewens en ons situasies gekom. As ek myself verdiep in die woord, in my verhouding met die woord, die persoon Jesus Christus, in myself verdiep in die kennis van sy woord, die geskrewe woord, dan sal ek weet, ek sal kennis hê tot die waarheid van my lewe en omstandighede, en ek sal nie onkundige uitsprake maak van, dit is seker maar dalk die wil van die Here, en dit is dalk die Here wil ons iets leer, of die Here wil ons iets sê nie. Ek sal weet dat God se plan is nie dat ek siek moet wees nie. Sy plan is nie dat ek moet stryd en probleme hê nie. Sy plan is nie dat ek moet swaar kry nie. Ek kan bid en ek kan glo en ek kan vertrou en ek kan op die belofte staan, want ek het kennis daarvan. En dit is juist daardie woord wat ons spreek. En wanneer ons daardie woord van sy belofte spreek vanuit ons verhouding met hom, roep ons dit wat nie bestaan nie tot stand. Dis die manier. Want ek het tot kennis van Christus gekom. Ek het tot kennis gekom van sy plan vir my lewe. En nou spreek ek dit in geloof. So wat ek vir jou wil vra, spreek die woord oor jou situasie. Jy gaan deur 'n situasie, maak nie saak wie jy is. Hallo? Jy gaan deur 'n situasie. Kom aan. Elkeen van ons het iewers iets in ons lewens. Spreek die woord oor jou situasie. Nie een van ons situasie is dieselfde nie. Al bly ons in dieselfde huis. Amen. Jy kan 'n gesamentlike ding hê wat saam is, maar elkeen beleef dit uniek en ervaar dit op eie soortig, want jy's 'n unieke mens na die beeld van God geskape. Spreek die belofte uit oor jou lewe. Verklaar die woord Jesus Christus oor jou situasie. Dis wat jy doen. As niks anders. Dis eenvoudig. Net 'n woord. Broers en susters, wat is jou situasie? Het jy genesing nodig? 'n bonatuurlike wonderwerk nodig? Het jy finansiële deurbraak nodig? Jy het deurbraak in verhoudings nodig? Het jy dalk net 'n deurbraak in jou eie gemoed nodig, omdat jy moedeloos en in die put voel? Daar is 'n belofte in sy woord vir jou. Amen. En ek glo die Heilige Gees herinner jou in hierdie oomblik. Dan. Ek wil hê jy moet die woord verklaar. Kan ons staan as gemeente? Kan ons staan? Kan ons staan? Kan ons staan? Ek wil hê jy moet net nou vir 'n oomblik. Wat is jou situasie? Wat 'n belofte is daai die woord uit vir jou? Sê nou, Here, ek ontvang, as dit sê genesing is, Here Jesus, deur u wonde is ek nou gesond. Uit Jesus naam. En as dit moontlik is, vat daar waar die seer is, vat daar waar die ongesondheid is, vat daar, hou daar vas. En sê, Here, in Jesus naam, deur u wonde as ek nou genees. Amen. Jou finansies. In Jesus naam gaan die hemele oop en die Here voorsien nou vir jou. In Jesus naam. In spite van wat die wêreld daar buite sê met die ekonomie gebeur het weens COVID-19 en wat ook al.
Die skatkamers van die hemel is oop, en die veel beduisend werke oop in jou Vader se hande. Neem die belofte in besit, sê dankie Here, al sien ek nie die finansies nie, dit is daar, en ek aanvaar dit in Jesus naam. Miskien is dit met verhoudinge, in huwelike, tussen kinders en ouers, tussen man en vrou, tussen familielede, broers en susters, ek sal die weet. Sien nou hoe daar die verhoudings herstel is, in Jesus naam. Al die seer en al die goeders, kanselleer ons uit vanmôre in die naam van Jesus. Sien hoe dat verhoudings nou genormaliseer word, in die naam van Jesus. Kom ons verklaar dit oor ons eie land. Jesus Christus is in beheer van Suid-Afrika. Al gebeur al hierdie dinge wat ons hoor, die geweld en die moorde en die velde wat afgebrand word en wat ook al. Here, in die naam van Jesus spreek ons 'n woord, want dit is nie die plan van God vir Suid-Afrika en vir ons mense nie. Ons kanselleer die werke van die bose. Ons staan daarteen in die naam van die Here. Verklaar ek nou dat alle skade wat mense gelei het, dat hulle 10 maal beter daarvan sal uitkom na hierdie. Want wat die vyand van ons beroof, gee die Here vir ons 10 en 100voudig en 1000voudig terug. En ek dank die Here vir die belofte van die woord. Ek dank U daarvoor. Dankie dat my broers en my susters vanmôre oorwinning beleef in Jesus naam. Amen.